leef, hy het opgestaan, hy is nie dood nie, hy het die graf en die dood en die hel oorwin, hy is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. Niemand kom tot die Vader behalwe deur hom nie. Hy leef. Hy het opgestaan. Vroeg die môre, Sondagmôre, Maria en 'n paar dames wat saam daar is op pad na die graf toe. Want hulle wil sy liggaam oordentlik gaan balsem en hom wegbêre. Maar toe hulle by die graf kom, toe ontdek hulle iets wat hulle nie voor gereken het sal gebeur nie. Die graf is leeg. Ons het nou die sonde het deur die val, die eerste sonde deur die val van 'n vrou gekom. En Jesus herstel die eer van 'n vrou. En hy sê vir haar, gaan sê vir Petrus en my disippels, ek leef. Ek het opgestaan. Halleluja. O, hy leef. Hy leef, hy het opgestaan. Maar weet die disippels, toe hulle by Petrus hulle kom en sê, het hulle gehou soos vrouens wat sê die Bybel daar? Hulle is bemoeisiek. Petrus het sy gesê, Maria, jy weet nie waarvan jy praat nie. Jy het seker maar illusies gesien. Jy het seker maar in jou gedagtes so gedink. Hy kan nie opstaan nie, ek het gesien hoe lyk hy aan die kruis. Jesaja 52 sê, hy was geen mens meer nie. Hulle het hom nie erken nie. Dit is hoekom Thomas, die ongelowige Thomas, toe of hom sê Jesus lewe, toe sê hy, dit kan nie wees nie. Ek het hom gesien. Ek het geweet, ek weet hoe het hy gelyk. Dis onmoontlik dat hy kon opstaan. Dis onmoontlik dat hy kan lewe, as ek nie self my vingers in sy wonde druk en my hand in sy sy insteek nie, sal ek dit nooit glo dat hy opgestaan het uit die dood uit nie, want hy was vermink. Die twee Emmausgangers, Kleopas en ek glo dit was sy vrou wat saam met hom gestap het. Na die derde dag stap hulle van Jerusalem af na Emmaus toe. 7 myl, so ongeveer 12-13 kilometer. As ons min of meer vat van hier vanaf na die mall toe stap hulle. En Jesus sluit by hulle aan. Maar hulle het hom nie herken nie. Want laas hulle hom gesien het, was hy geen mens meer nie. En Jesus sê, maar nou waaroor gaan hierdie ding wat julle so oor praat? Hoekom is julle nou so opgewonde? En hoekom is julle nou so te neergedruk en te leergestel? Hulle sê, maar is jy dan al vreemdeling in Jerusalem? Weet jy nie dat Jesus gekruisig was? Dat hy gesterf het? Weet jy nie, ons hoop was op hom gewees. En toe begin Jesus van die Ou Testament af verduidelik wie hy eintlik is. Maar hulle het nie geweet wie is hy nie. Totdat hulle by die huis kom. En Jesus het gemaak of hy verder wou gaan. En hulle sê, nee, kom saam met ons. Dit is al laat, dit is al donker. Ons wil hê, u moet verder stap nie. Kom aan, kom by ons. Kom by ons aan huis. Jesus stap saam met hulle. Netjie maak my oop, asseblief Sinead.
Stap saam met hulle in die huis. Dankie. Hou vir my oop. En die Bybel sê, dis by die breking van die brood, wat hy homself aan hulle geopenbaar het. Toe hy by hulle aan die huis is, toe vat hy die brood, en hy tel hom op, en hy dank sy Vader. En toe hy die brood breek, toe gaan Kleopas en sy vrou sy oë oop, en hulle sien, maar dit is hy, dis hy, hy leef, en ons hele Christelike geloofsbestaansreg bestaan in hierdie dag. As hierdie dag nie aangebreek het nie, is ons geloof nutteloos, doelloos, dan doen ons iets wat geen waarde het nie, maar hy het opgestaan en hy leef, halleluja. Nou is die vraag vir my onmiddellik, waar leef hy? Het jy al daarin gedink? Seker in die hemel, waar leef hy? Het jy al daarin gedink? Jesus sy eerste preek wat sê, die koninkryk van God het naby aan julle gekom, sy heerskappy het naby aan julle gekom, met ander woorde, sy koninkryk is naby aan almal wat op aarde is. Maar daar is baie min wat eintlik kan sê, die koninkryk van God is binne in my. Sy heerskappy is binne in my. As hy nie in totale beheer van jou lewe is, sy heerskappy jou hele lewe oorheers nie, dan leef hy in werklikheid nie binne in jou nie. Miskien harde woorde, maar ons moet dit hoor. Wanneer gaan ek my eie wil kruisig? Wanneer gaan ek my eie wil opsê? Wanneer gaan ek nie meer maak soos ek wil maak nie, maar dat ek onderworpe is aan hom wat oor my lewe regeer en my lewe beheer? Die lewe is in die bloed. Jesus sê vir sy disippels, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Dit is my bloed wat vir julle uitgestort word. So dikwels as julle by mekaar kom, moet julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, en dan onthou my dood. Nêrens in die Bybel staan dat ons Jesus se geboorte moet herdenk nie, maar wel sy dood. In die Engels sê hy, remember me. Die oorspronklike taal is daai remember, is die woord menoa. Menoa beteken put me back together again. Dion het vir ons so mooi verduidelik Vrydag, dat toe die bloed uit sy liggaam uitgepers is, elke druppeltjie, die laaste druppel, toe is daar geen lewe meer in sy liggaam nie. Maar nou kom hy vanmôre en hy sê, ek wil deur jou leef. Jy moet my vlees eet. En jy moet my bloed drink. Sy liggaam en sy bloed, waar word dit nou verenig? Binne in jou, halleluja, binne in my, hy leef binne in my, vat net so in jou bors en sê, hy leef binne in my, met sy volheid en sy heerlikheid en sy krag, hy leef in my.
Met ander woorde, Jesus sê, ek gee jou die reg, ek gee jou die keuse om my vlees te eet en my bloed te drink, dat ek in jou kan leef. Die Joodse tradisie, wanneer 'n jong man na 'n jong meisie kyk, en hy kyk 'n ander kyk na haar, en sy bene word lam, en sy hartbok spring, en sê, hierdie meisiekind wil ek my vrou maak. Was daar ritueel, hulle reël 'n ete, en dan vat hy 'n beker met wyn, en hy hou dit uit na daardie jong dame. Kom, en hy sê, as jy dit vat, dan beloof jy om aan my getrou te wees. En as jy drink, dan is ons soos verloof. Dan gaan ek om vir jou 'n plek te berei, ek gaan om vir jou 'n huis te maak. Jy moet so lank gaan om jouself gereed te maak vir die troue. En as sy die beker vat en sy drink, dan sê sy, ek behoort nou aan jou. Jesus sit by die laaste avondmaal, hy gee sy liggaam en sy bloed vir sy disippels, en hy sê, ek, is dit maak met jou, of doen met jou, of ek wil 'n huweliksaansoek. As jy die beker vat en hom drink, dan sê jy vir my, jy gaan vir my wag. Ek gaan om vir jou plek te berei. En as ek vir julle plek berei het, kom ek weer terug. En sal julle neem na waar ek is, sodat julle vir altyd by my kan wees. Halleluja. Dis die betekenis van die nagmaal. Dis die betekenis, so dikwels as ons by mekaar kom, moet ons sy brood eet en die beker drink, en onthou vir die prys wat hy vir ons betaal het, onthou dat ek myself aan hom gegee het. Want hy noem ons nou die kerk die bruid van Christus, is dit nie? Ons is mos nou sy bruid. Ons wag vir hom om te kom. Niks van dit sou sin gemaak het as hy nie uit die dood uit opgestaan het nie. My lewe wat in 'n warboel, in 'n toestand is, die kleure, ag, daar is geen niks in my lewe maak sin nie. Here, ek het U eintlik verloon. Ek het gesê ek is die kind, maar ek het nogtans my eie wil geneem. U wou van my lewe 'n mooi lewe maak, maar ek het die kwas uit U hand uitgeneem. En ek het my wil toegepas. En in watse toestand is ek nie? Is U saam met my opgewonde? Ek kan nie wag vir die dag wanneer die blou Asier gaan skeer en my bruidegom op die wolke gaan kom om my te kom haal. Ek weet nie van U nie, maar ek sien uit na daardie dag. Ek sien uit na daardie dag wanneer hy ons gaan kom verlos van hierdie wêreld waarin ons leef. Maar terwyl ons hier is, gaan ons hande vat van almal wat wil saamgaan. Ons gaan hierdie blye boodskap verkondig aan hulle wat daar buitekant is, wat dit nog nie gehoor het nie.
wat dit nog nie verstaan het nie. En dat hulle saam met ons tot inkeer kan kom. Sê, kom Here Jesus, ons het U lankal al verwag. Het jy vanmôre jou kwas finaal aan hom oorgegee? As geen reaksie nie. Ek gaan dit weer vra, het jy vanmôre jou kwas finaal aan hom oorgegee? Jy sê, Here, van nou af is dit nie my wil nie, maar dat U wil alleen geskied. Ek glo dit vir U iets beteken. Ek glo U kan met hierdie woord huis toe gaan, dit gaan oordink, dit gaan bepeins, gaan herkou dit, en maak dit deel van jou lewe. En moet nooit vergeet die prys wat hy vir jou en vir my betaal het nie. Hoe mooi is dit nie om te hoor dat wanneer ons hierdie nagmaal geniet, wanneer ons dit gebruik, dan sit ons Christus weer aan mekaar hier binne in ons nie. Amen. En dis waar hy sy woning wil maak. En dis wat ek en jy moet verstaan, dis hoekom die woord van God nou praat, en hy sê dat ons is die tempel van die Heilige Gees. Sê vir iemand langs hom, jy is sy tempel? Verstaan jy nou hoekom hy soveel klem plaas op ons moet heilig wees? En dit is hoekom die woord sê, hy het jou klaar geheilig. So hierdie gebeurtenis, ouens, is fenomenaal. Jou en my werk is om dit nou te onthou. Sê vir iemand langs jou, jy moet onthou. Die Katholieke het 'n geloof, hulle glo dat wanneer toe Jesus van hierdie gepraat het die wyn werklik sy bloed geword en dit is werklik sy liggaam gewees. So hulle het 'n magiese krag wat hulle koppel aan die nagmaal, maar daar's niks magies aan dit nie. Anders daar's geen krag in die brood en in die wyn wat ons gebruik nie. Dis die simboliek. Dis wat dit voorstel. Dis vir jou en vir my te onthou. Dis wat gebeur. En dis hoekom ek en jy nie meer net kan maak wat ons wil nie. Dis hoekom ons nie net kan leef soos ons wil nie. Dis hoekom ek en jy nie meer kan sê wat ons wil nie. Want jy daai kwas het jy vir hom gegee. Amen. Dat hy met jou lewe kan maak wat hy wil. Want as ek hom koning noem, dan beteken dit hy regeer. My pa het in die begin gesê, hy regeer. Maar as jy nog die gitaar slaan, en is jou wil en jou geite, en as dit nog jou lewe bepaal en die direksie van jou lewe, dan kan jy nie saam sing en saam sê wat ons vandag gesê het. Maar ek weet hoe wil hy Jesus my lewe moet lyk. Hy sê, ek wil hê julle moet na die beeld van my seun, moet julle meer en meer verander word. En dit is hoekom as ek om my kwas gee, dan maak hy my, hy kleer my, en hy maak my, dat ek al hoe meer en meer en meer soos sy seun is. En dis waar ek wil wees. Amen. Ek wil soos Jesus wees. Amen. Sê vir iemand langs jou, ek wil soos Jesus wees. Ek wil nie net van hom praat nie. Ek wil nie net oor hom praat nie. Ek wil soos hy wees. Amen. Pa, verskriklik dankie. Julle gaan nou nie glo nie, maar hierdie man het 75 geword maandag wat verby is. En dit is vir my 'n voorreg om my pa te kan noem. Dis my bloedplan, my pa nie, dis my skoonpa, maar ek is vir hom lief soos wat ek vir my eie pa was. En dit is vir my so ongelooflik om te sien dat op sy ouderdom het hy nie besluit dat hy gaan retire nie, hy het besluit hy gaan refire. So hy het 'n tweede asem geskep, en ek eer die Here dat hy nie toelaat dat sy ouderdom 'n beperking is vir die gawe van God wat op sy lewe is nie. Amen. En dis 'n les vir julle, die van julle wat sê, maar ek is nou al lankal op die pad, partykeer is jy dalk meer in die pad as op die pad, maar en jy dink jy raak ouer en jy dink jy kan nie meer vir God se koninkryk iets gebruik nie, wil ek vir jou sê, watch and learn. Jy's nooit te oud nie. Inteendeel, hoe ouer jy raak, hoe meer effektief raak jy in God se koninkryk. Want jy het minder tyd vir nonsens. As ek luister hoe hulle praat partykeer die ouer mense, hoor ek die filters is weg. Hulle het nie meer tyd vir verduidelik en mooi praat nie. Hulle sê nou 'n ding soos wat hy is. Amen. En dis wat ek jou mee wil aanmoedig, en ek wil vir pa daarvoor dankie sê. My ma ook. Waar is sy? Nee, Karen, sorry sissie.
het nou 'n nuwe ding geleer. Ek gaan na in die huis net. Ek wil my verstout om te sê, pa, ek dink dit gaan dalk die amper die belangrikste les wees wat ons geleer het vandag. Nee, manne, kan ek amen hoor? Jo, ons gaan na e-mails kry, dink ek, nee. So dames, leer nou mooi, julle het gesien hoe 'n vrou van God optree as hy vinger klap aan sy reg. Nou ja, baie dankie daarvoor. Dankie maar, ons eer maar ook, hoor. It's amazing om te sien, ek weet, sy het jare laas klavier gespeel, ek het 'n fout gemaak 'n paar jaar terug, toe gaan bedien ons by 'n swart gemeente. En toe ons daar kom, toe sien ons hierdie ouens het musiekinstrumente en klanktoerusting en goeders nodig, en ek vaar hier in, en ek sien jy's mense klomp goed wat hier agter staan, en ek besluit, nee, dit kan nie net rond staan nie, ons saai dit vir daai ouens. En ons hele gemeente is een Sondag hier in Tembalet toe, en ons gaan besoek daai kerk. En ek het vir hulle 'n mooi klavier gegee, en 'n mooi klankstel gegee, en toe daai ou hier by die derde liedjie speel, en hy klank hoor, draai my ma so na my, en sy sê vir my, waar kry jy daai klavier? Toe saai ek vir daai oor R40,000 se klavier, wat selfs 'n erfporsie was. So sy het baie lanklaas gespeel, en ek meen, is amazing, toe my pa so maak, toe speel hy note. So as wil vermaak sê, baie dankie, hoor, ons eer julle vir dit. Nou ja, was dit vir jou 'n goeie oggend gewees? Ons het, kom ons gee die Here eer daarvoor.